Hy vertel toe die storie van man, hy het hierdie drankwinkel en dit gaan baie met hom baie goed. En hy kom een middag by die huis en die drankwinkel toegemaak en hy het net by die huis gekom toe lui sy telefoon. En telefoon lui en hy antwoord en hy sê: "Hallo, Fourie praat." "Hallo meneer Fourie, sê my, is u die eienaar van 'n drankwinkel?" "Ja meneer, kan ek help?" "Ag man, ek wil net uitvind hoe laat maak jy oop môre vroeg?" "Meneer, ons maak 9 uur oop." 9 uur eers? "Ja meneer, dit is die wet bepaal 9 uur. So ons maak 9 uur oop." Nou maar goed, 9 uur is in die haak. Baie dankie. Dankie meneer Fourie. Ek is jammer ek het u gepla weer huis. "Ag nee, wat is 'n plesier hoor." Dankie hoor. "Dankie." Tot ziens. In elk geval, hier so by 8:30 se kant, 9 uur se kant, hy het nou net begin klaarmaak, nou moeg vir TV en hy wil gaan slaap. Toe lui sy telefoon weer. Toe sit dieselfde ou wat hom bel. Wel, nie heeltemal dieselfde ou nie. In die gesprek gaan toe so die telefoon lui en hy sê: "Hallo, Fourie praat." "Ekskuus tog, ja. Is dit meneer Fourie wat praat?" "Ek het nou net so gesê meneer." O ja, natuurlijk. Ja, goeienaand meneer Fourie. "Goeienaand meneer, kan ek help?" En hoe gaan het vanavond met u? "Nee, dit gaan baie goed, dankie meneer." En hoe gaan het met jou vroukie en die kindertjies? "Nee, dit gaan met ons almal baie goed, kan ek." Het julle nie verkoue na hierdie verskriklike winter nie? Jy weet, hulle sê mos, dan kry ou mos net die ergste, ekskuus tog, die ergste verkoue hierdie tyd van die jaar. "Nee meneer, dit gaan met ons baie goed, kan ek jou help?" Man, dit hang net af oor wat jy nou vir my gaan sê. Dan weet ek of jy my gaan help. "Nou meneer, wat wil jy weet?" Ek wil net weet, is jy die eienaar van die MBS? "Nee meneer, ek het 'n drankwinkel." Nou maar dis waarvoor MBS staan, naast de borrelstoel. "O nee meneer, ek het nie nou tyd vir grappies nie, kan ek jou help?" O, ek het ook tyd vir grappies, ek het nog 'n hele paar. Wat wil jy oor skoon is of vuil is? "Meneer, ek het 'n drankwinkel, wat wil jy verder weet?" Ek wil net weet o Jezus meneer Fourie, nou wil my bek nie sê wat my kop wil sê. Wanneer maak jou drankwinkel oop môre vroeg? "Meneer, ons maak 9 uur oop." 9 uur? Nee, Fourie, ek wil uit die diepte van my hart uit vir jou baie dankie sê vir hierdie bereidwilligheid vir jou om so onvoorwaardelik vir my inligting met my te deel. Ek waardeer dit opreg. En tye soos vandag het mense soos jy nodig, meneer Fourie. Ek waardeer dit uit die diepte van my hart. Volgende oggend 2:30 toe lui sy telefoon weer. Weer dieselfde ou. Maar nou weet ek nie of julle weet hoe klink 'n ou as jy om 2:30 in die oggend bel. Bel ek bietjie iemand môre 2:30? Vra my. Jy weet. Telefoon lui en hy lui en lui en hierdie ou antwoord. Hallo? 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 Wat is er? Hallo, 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 is er nou jou? As jy die hele goddelike nag hier sit en hallo, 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 dan moet ek seker die hele nag sê, hou sit, hou sit, hou sit. "Nee meneer, luister meneer, verstaan, kan ek jou help?" Ja, jy kan my help, jy kan my help. Sê vir my, jy het mos 'n borrelstoel, né? "Ja meneer, ek het 'n drankwinkel." Drankwinkel, Jesusie, dis 'n mooi woord. "Nou meneer, kan ek jou help? Ek het 'n drankwinkel." Ek wil net verskriklik graag weet hoe laat maak jy oop? "Meneer, ons maak 9 uur oop." 9 uur? Dan weet jy nou gaan slaap. Jy is in die hele goddelike nag hier sit en gesels met die telefoon. En dan wil jy nog jou drankwinkel môreoggend 9 uur opmaak. En nog 'n ding, meneer Fourie, ek gaan hierdie ding neersit en het gaan verskriklik stupid lyk as jy aanhou praat en niemand praat met jou terug. Volgende oggend 6:30 lui sy telefoon weer. "Hallo, Fourie praat." Oh, Fourie is a jolly good fellow. Hoorie meneer, het jy my al vroeër gebel? Jezus, voor ek sukkel die hele dag om jou uit te kom. En dan kom ek by die verkeerde nommers uit en raak die mense die booste vir my. Meneer, jy wil seker weet hoe laat maak my drankwinkel oop. Exactly. Exactly. Dis presies wat ek wil weet. Meneer, ons maak 9 uur oop en dan kan jy inkom, hoor. Nee, meneer Fourie, dis juist die ding. Ek wil nie inkom nie, ek wil uitgaan.